My eerste happie kimchi het my dadelik aan Atjar laat dink. En toe maak dit sin. Dit is hoekom Koreaanse kos so goed in Suid-Afrika kan werk. Langs 'n vuur met braaivleis en mense wat tyd het om te kuier. In Koreaanse kos gaan dit nie net oor eet nie. Dis oor tyd, oor balans en oor kos wat jou liggaam dra, nie net jou honger stil nie. By die Koreaanse kookmeestersklas in Pretoria het ek besef, fermentasie is nie net 'n neiging nie. Dit is 'n lewenswyse. Die meeste bykosse en souse word vir dae, selfs maande lank gefermenteer. Alles gaan oor balans, tyd en respek vir kos wat gesondheid ondersteun. Our ancestors, they used the honey to make this marinade gochujang, and also they put some beef mince. So in the sesame oil there is rich of vitamin E tocopherol, and in honey, honey is the natural antibiotic.